Ons moet van die begin af nou verstaan, wat ons gaan hier oor gesels, dat Psalm 23 is 'n messiaanse profetiese psalm. Ek dink dat ons kan die Psalm 23, die Here is my herder, as 'n volkspsalm verklaar, want in elke Christelike land waar Jesus erken word of waar die Bybel erken word of waar kerke erken word, is Psalm 23 geensins onbekend nie. Jy kan 'n persoon raakloop wat baie min van die Bybel weet, maar hy gaan weet van Psalm 23, of as hy nie weet van Psalm 23 nie, sê vir hom, het jy al gehoor van "The Lord is my shepherd", die Here is my herder? Dan sal hy sê ja, nee, ek is op hoogte, ek is op hoogte. So ons kan hierdie 'n volkspsalm erken. Maar hier is 'n groot ding, want Dawid het hierdie Psalm geskryf en hy het min of meer 1000 jaar, 'n millennium voor Christus geleef. Dit was Dawid, het hy as koning geleef en hy het begin skryf en hy het hierdie Psalm profeties begin skryf en in woorde inpak rakende niks anders as Jesus Christus nie.